Massive klomp goeders is wat inspeel op ons identiteit en wie ons is. En ek gaan net vir julle 'n videoetjie wys oor dit. Dit is so 'n bietjie 'n taak wat iemand gedoen het. Julle maak se sin gemaak daar vir julle nie. Julle mooi verstaan wat aangaan nie, maar ek glo dit het saam met dit alles wat ek gesê het. Want dit gaan net daaroor, dit is soos maar 'n paar goed wat ek vir julle gesê het. Maar dit nog 'n verdere inskerp af. Maar alles wat ons moet besef is dat identiteit 'n bepaler is van ons lewe. Hoe ons die lewe ervaar, hoe mense ons ervaar en hoe ons dit leef. En ek dink direk hoe as dit 'n manier is hoe ons leef bepaal, dan bepaal dit ook ons verhouding met God. En al die goeders is nogal swaar goed, die mense moet oorweeg. Maar een belangrike ding wat ek weer gesien het in daai video aan die einde, was die relief in daai girl se persoon die oomblik toe sy die masker afval het. Sy het die masker, sy het agtergekom, die hele tyd wat sy die masker aangehad het, was sy half getrap gewees agter die masker. En as sy die masker afhaal, sy gooi hom neer. Ek het sommer dadelik in haar persoon gesien het, sy was ligter, sy is ligter mens, 'n vryer mens. Die feit dat ons altyd gaan 'n relasie en 'n koherensie met mekaar moet hê, gaan altyd daar wees. En dis mos maar, dis hoe die samelewing is en hoe identiteit is. Vraag is net, wie gaan jy wees binne in daai koherensie? Gaan jy die hele tyd die shapeshifter wees? Of jy altyd jouself bygooi as dit pas, of gaan jy die een wees wat steadfast is wie jy is? Gaan jy die een wees wat jou strengths uitbou, of gaan jy die een wees wat jou strengths wegbêre, net omdat dit dalk nie die coolste goed is wat jy kan doen nie? So dit is alles vrae wat identiteit vir ons gee. Maar identiteit, as jy vanaand hier wegstap en jy wil weet wat identiteit is, dan moet jy weet. Dis wie ek was, wie ek is en wie ek wil wees. Dis my relasie, my koherensie met ander mense. Dis hoe ek lyk en dit is klas. Waar ek vandaan kom, waar ek bly en wat ek wil doen. Dit alles word in die mix gegooi van identiteit. So ek hoop dit het julle geprikkel soos in met opgewondenheid om verder te gesels oor identiteit. Want ek dink dit gaan vrek wees. Op elke dag gaan ons 'n bietjie stap doen self, wat ons gaan help om hierdie identiteit te vind in onsself. Maar môre aand gaan chat ons oor 'n faceless generation. En dit gaan oor, dis basically die challenges wat ons face elke dag. En dis nogal baie cool. Die stats en al daai goeie. So asseblief julle, kom vir julle guns, trek môre weird, funky en mal aan en bring iemand saam. Bring at least al net een persoon saam. Dan gaan ek hierdie video speel. In die begin net 'n bietjie, net om vinnig te sê wat identity is, en dan gaan ek begin praat oor 'n faceless generation. Ja. PG, kom ons gaan vorentoe en dan sluit ons af met 'n song en dan met dit is